môre aan elkeen van julle. Baie welkom by die diens vanoggend. So hoop jy's lekker gemaklik, lekker warm aangetrek. Dis nou winter en mes voel maar die koue. So baie welkom hierso. Ek wil net gou-gou net sê voordat ek verder aangaan, ek het 'n hoed. 'n Hoedie, ons gaan nou terugkom na die hoedie. So dink so 'n bietjie daaroor die gesegde wat sê hy staan met sy hoed in die hand of hy kom met sy hoed in die hand daaraan. So dink so 'n bietjie daaraan terwyl ons aangaan, nie te veel daarop konsentreer en te min oor wat ons verder sê nie, maar laat dit so 'n bietjie in jou gedagtes rondhardloop. Wat beteken dit? Ons gaan nou 'n bietjie verder daarna dan weer kyk so in die met die preek kyk daarna. Verjaarsdag wat ons het van die senior burgers, 6 Julie. Henely Olivier, die 7de Boetie Kemp, die 9de Winnie Ferreira, so dit is die name wat ons het en ook geluk aan elke ander een, wie se naam ons nou nie hier het nie en nie gelees het nie, wat Julie maand verjaar. Ons hoop is vir julle allemaal 'n vreugdevolle maand en soos gewoonlik is daar huweliksherdenkings ook is, dan is het, hoop ek, is ook 'n lekker warm en 'n vreugdevolle herdenking vir julle allemaal. Nuwe kleinkindertjies, babietjies, wat daar in die wêreld ingekom het. Ek weet Elsie Kritzinger het my gesê sy het 'n nuwe klein seun bygekry. So baie geluk aan haar ook en aan almal dan ook as daar sulke nuwe babietjies of gelukkies is in die wêreld wat bygekom het. Ons gebedstema vir die week: Here, vervang asseblief my swaar juk met u juk van liefde en genade. Vervang asseblief my swaar juk met u juk van liefde en genade. In die teks wat jy nou kan gaan lees om so 'n bietjie hieroor te bid in die week en na te dink is Matteus 11 vers 25 tot 30. Raak ons rondom dit stil. Pragtige gedeelte in 1 Kronieke 29 vers 17. As Dawid beplan om die tempel te bou, uiteindelik sê die Here dat Salomo sal dit doen, sy seun, maar dan maak hy so lank, hy berei so lank voor vir die tempel bou en hy kry so lank alles in offergawes en alles wat nodig is. En dan staan hy en kyk so na die gemeente as hulle inkom met hulle offergawes en dan sê Dawid: "Ek weet my God dat U die hart ondersoek en dat U opregtheid wil hê. Ek het in opregtheid van hart al hierdie gawes gebring en nou het ek met my vreugde gesien hoe u volk wat hier teenwoordig is, hulle gawes aan u bring." So, dit is so 'n wonderlike boodskap, 'n wonderlike teks, en waar ons dan ook net met dankbaarheid kan weet en kan sê dat elke ene met opregtheid van hart, soos Dawid sê, ook hulle dankoffers en hulle offergawes en die kollektes gee, en ook maar net vreugde vir ons is om dit te sien, en blydskap, en soos gewoonlik maar net weer onthou die EFT's, en die snapscan sal altyd so aan die einde van die video wees om dit ook te gee. Kom ons sing en ons loof die Here. Ons doen dit as die volgende lied 169, Heilig, Heilig, Heilig is die Here. En ons gaan dit doen as 'n toenaderingslied waar ons tot God toenader en aanbidding ook in stil raak.
barmhartigheid, vrede en liefde en oorvloed aan elkeen van julle geskenk word. In die naam van Jesus Christus, in die naam van God die Vader en van die Heilige Gees. Ek wil hê met 'n lofbetuiging saam met my doen daar by die huis, om maar hardop as jy die vrymoedigheid het om dit te doen, as gesin, as familie saam, man en vrou saam, of as jy op jou eie is, soms so hardop saam met my net die volgende lofbetuiging doen, hy sal daar op jou skerm verskyn met die woorde, so sê dit net lekker saam met my dan saam. Prys die Here se naam, prys hom met dankliedere, want die Here is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Ja, ons het genoeg rede om die Here te loof en te prys en vir hom dankie te sê vir al sy goedheid en sy guns. Volgens die kalender sou die sonnaskole nog nie begin het nie, so die kinders, ons gaan een van die dae weer met die kindermoment begin. Ek wil daarom net hê julle moet so half voel julle is al werk julle by die huis al, van hulle het nou so 'n bietjie vakansie gehad, van hulle nie. Ek wil daarom net hê jy voel half alles is nog so 'n bietjie normaal en jy is so half in 'n vakansietyd ook by die kerk. Alhoewel jy lekker saam luister saam met ma en pa en dan weet ek dink volgende Sondag gaan skop ons weer af met die kindermoment en gesels ons dan ook weer daar lekker saam so. Ek weet julle sien ook elke keer uit daarna. Kom ons bid saam voordat ons ook die Bybel gaan lees en vandag se gedeelte gaan lees. Here, baie dankie dat ons hier teenwoordig kan wees. Dankie dat U saam met ons is. Dankie dat ons U kan ken en dat U ons ken. Dat U moeite met ons doen. Waar ons vandag ook gaan hoor en besef dat U ons raak sien, U wil ons kyk. Dat ons belangrik is vir U. Elkeen van ons. En Here, dat ons na U sal kyk. U sal sien. En sal weet, dis hoe U van ons dink. En help ons ook om die regte ingesteldheid te hê, nie net teenoor U nie, teenoor onsself nie, maar ook teenoor alle mense. Daarom bid ons ook, dat U die woord vir ons sal oopbreek, en vir ons sal help, dat ons het kan ontvang, kan hoor, maar ook ons eie kan maak. Ons sê vir baie dankie dat dit wel so is en dat U dit graag so wil doen ook. Amen. Ons lees saam met die bekende gedeelte Matteus 5 vers 1 tot 12, die bergrede, wat dan ook daar is. Die bergrede is waar Jesus met sy disippels werk, aanvanklik eintlik. Dan roep hy hulle by mekaar en dan leer hy, onderrig hy hulle en hy leer vir hulle dinge wat hulle dan weer vir ander moet gaan leer. En is interessant, iemand het eendag vir my gesê met die bergrede, toe ons daar in Israel getoer het, toe sê hy, Jesus het gaan sit, nou dis wat jy gedoen het, as jy mense geleer het, maar hy het hulle ook blykbaar geseën, so dat hulle ander moet gaan seën. So die manier hoe hy dit aangebied het, was in 'n manier van seën vir hulle. Geseend is julle en so moet julle dan ook gaan seën. So as jy hierdie hoor en luister, dan weet jy, jy is geseën, maar jy weet ook, jy moet ander mense met hierdie woorde in die bergrede ook gaan seën. So kom ons luister weer daarna, Matteus 5 vers 3. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoedig is, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. En ons fokus op daai vers 3, daai inleidende deel wat sê geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Nou, ek was op 'n stadium met 'n kursus of 'n seminar wat Stefan Joubert aangebied het, wat ek bygewoon het, en in 'n inleiding gesels hy 'n bietjie met ons, en hy gee vir ons twee voorbeelde om te illustreer hoe mense oor, of soms oor armoede en
aansien redeneer, nê, gesiene mense, armoede aan die een kant en dan hierdie aansien of gesiene mense aan die ander kant. Nou die eerste voorbeeld wat hy vir ons genoem het, was van iemand wat na hom toe gekom het op 'n stadium en vir hom gevra het of God dan werklik sorg vir sy mense, voorsien hy vir sy mense. Nou Stefan sê toe die vraag kom was hy so half huiwerig vir 'n antwoord, want hy het so in sy gemoed, het hy net gevoel, hier steek iets agter dit. Hier is iets agter hierdie vraag. Maar hy het wel ja gesê op die vraag en toe kom die antwoord of die persoon se aanvoering daarna en sy sê, dan is dit toch seker nie nodig dat ons soveel moeite doen met die armes nie. Dan is dit seker nie nodig dat ons soveel moeite doen met die armes nie. God sorg ons vir sy mense. En dan kan ons maar eindelijk maar al die tekste uit die Bybel uithaal wat ook sê, sorg vir die armes en gee vir die honger is en die wat die kos het nie en die wat nie klere het ook nie. En al die ander kan ons maar uithaal en weggooi, nee, want God sal het mos doen. Nou, het tweede voorbeeld wat hy gebruik het, is die van een man, wat, of een persoon, ek sê nou, een man is nie een man nie, ek weet nie, is een persoon, een man of een vrou, wat op een stadium na diens, waar hy iewerste by gemeente diens aangebied het, na hom toe gekom het by die theedrinkerij, en hom so in die arm ingehaak het, en vir hom gesê het, prof, ek wil jou graag voorstel in een van die gesiende mense van ons gemeente. En toe hulle nou so stap op pad na die persoon toe, te vraag nou vir die ander persoon wat nou vir hom sê, weet, ek wil jou voorstel, te vraag Stefan nou vir hom nou, wat maak hierdie persoon dan nou so gesiene? Wat maak hom so belangrik? En toe kom die antwoord, nee, dis 'n ryk sakeman wat 'n duur motor bestuur en 'n hele klomp geld maandeliks aan die kerk gee. Skenk ook of bydraai, weet. So sit ons met die twee pole aan die een kant, het ons mense wat half kom ons sê, neerkyk op armes, en God sal sorg vir die armes, ons hoef nie so baie vir hulle om te gee nie, en in die ander kant, mense wat graag die welaf mense, die wat nou so 'n bietjie meer geld het ophef, en hulle is die gesiene mense van die samelewing sien. En terwyl hy so praat, sit ek by myself en dink, en ek wonder, hoe sien God dit? Hoe kyk God na die mens? As jy so om jou rondkyk en veronderstel jy sou nou vanoggend hier in die kerk gewees het en jy het so om jou gekyk na die mense om jou, mense in die dorp, in die Bertina en in die kloof, hoe sou jy hulle gesien het? Wie is die gesiene mense? Is dit die mense wat ryk is? Is dit die mense wat arm is? Is dit die mense wat net swaar kry of is dit die mense met wie dit ook goed gaan? Is dit die bekende mense of die onbekendes? En dan kan die vraag by my en jou opkom of dit daarom ons insluit. Sal ek en jy ook van die gesiene mense wees? En so kom, praat Stefan verder en hy sê, ons moet 'n bietjie anders te kyk na hierdie woord gesiene. Bietjie anders te gaan dink daaroor. Miskien, kom ons sê dan maar vanoggend vir mekaar meer 'n Bybelse perspektief, 'n goddelike perspektief kry oor gesiene. En hy noem dat ons in die kerk, of ons as gelowiges of as mense, moet dink aan die gesiene mense as hulle wat deur God raak gesien word. Hulle wat deur God raak gesien word. Dis die gesiene mense. En dan wil ek nogals by myself wonder, weer eens, wie is hulle? Wie is hierdie mense? Nou, ek wil so uit die Bybel uit 'n paar voorbeelde vir jou uitlig vanoggend, om na te gaan kyk, Oue en Nuwe Testament, en dan vanuit die geleese gedeelte uit Matteus 5 vers 3, 'n bietjie gaan kyk na daai bepaalde eienskap, wat hierdie gesiene mense van die Koninkryk van God, wat God raak sien, moet hê. Wat is daai eienskap wat ek en jy sal moet hê vir God om ons raak te sien, sodat God kan gaan en kan sê, ek wil jou voorstel aan een van my gesiene mense, wat vir my belangrik is. Ek stel jou eers gou voor aan 'n paar mense daar in die Bybel. In die Ou Testament hoor ons onder andere van Jakob die bedrieër. Ja, die een wat vir 'n pot sy broer se eersgebore reg gekoop het, nê, onthou jy hulle vir 'n pot lensiesop, nê,
Die naam Jakob beteken letterlik of is feitelik gelyk aan bedrieër. En dis wat hy amper sy hele lewe lang gedoen het. Hy moes uit op 'n stadium sy skoonpa ook bedrieg om die vrou te kry na wie hy eintlik gesoek het, né? En sy hele lewe lank amper het hy so geleef totdat hy uiteindelik met sy broer kon vrede maak en dit verder met hom beter gegaan het. So Jakob die bedrieër. Maar God het hom gesien. Hy was belangrik vir God gewees. Moses die Hemerige, onthou julle, hy het mos daar, voordat hy gevlug het uit Egypte, het hy daai een man doodgeslaan. Toe het hy gevlug en toe hy terugkom, toe lei hy die volk uit, en as die Here sê, jy moet praat, dat water uit die rots uitkom, jy moet jou stok teen die rots terug kan slaan uit die rots. Hy het so paar dinge gedoen, toe hy van die berg afkom en hy so kwaad vir die mense, gooi die klippe stik in, die 10 gebooie stik in. Dit was dalk nie heeltemal die meerigheid nie, dit was dalk ook vir 'n ander rede, maar Moses was so 'n bietjie meerig geweest as mense na hom gaan kyk, maar hy was 'n gesiene mens in God se oë. Rahab die prostituut wat die rooi tou uitgehang het daar in Jericho en die mense weggesteek het, die bespieders weggesteek het. Maar selfs sy is raak gesien, en ons weet as ons Matteus gaan lees, Matteus 1, die geslagsregister van Jesus, dan sien ons dat Rahab die prostituut, vanuit haar nageslag, is Jesus gebore uiteindelik. Gaan lees maar. Ons kyk na Job. Job wat 'n ryk man was. As jy nou vir jouself sê, die ryk mense is dalk nie gesiene mense in God se oë nie, of sit dit eintlik so aanslag teen ryk mense. Maar Job was toch in God se oë gesiene man. Almal van hierdie mense natuurlik hou in gedagte vir die regte rede. Ons gaan nou mos nou weer daarna kyk, né. So kan ek aangaan in die Ou Testament om 'n bietjie te dink aan Dawid, die hartebreker, wat vir Batsheba daar op sy stoep, toe hy uitgestap het, die balkon uitgestap het, daar begeer het, né. En dit groot skade gedoen het. Dawid, wat ook maar sy foute gehad het, maar hy was gesiene in God se oë. In die Nuwe Testament, dink ek sommer so vinnig aan Petrus, die verloonaar, die een wat Jesus verloon het, 3 keer herken het, ek ken hom nie, en die derde keer staan hy nogals in die Bybel, het hy sommer 'n kras woord gebruik, en kwaai vir die mense gesê, ek ken hom nie, en later was hy hartseer daaroor, maar hy was belangrik, hy was ook 'n dolkdraer gewees, onthou, dis die ou wat sy dolk uitgerig het, of die swaard, die kort swaard, en gekap het na Malga se oor, en sy oor afgekap het, wat Jesus weer aangeheg het. Johannes en Jakobus, die seuns van Donder, wat 'n mooi story, waar Johannes en Jakobus op 'n stadium onthou daai stad, waar Jesus by kom, en dan wil hulle nie nou vir Jesus ontvang nie, dan jaag hulle hom eintlik weg, en dan sit hierdie 2 broers, die seuns van Donder, wat sê, Here, kom ons bid vuur hier uit die hemel uit, en ons verteer hierdie hele stad, en ons vernietig hulle sommer net so, soos Sodom en Gomorra. En dan sê Jesus, nee, dis nie die regte manier nie. Jy weet, Johannes en Jakobus se ma het natuurlik gedink, hulle is so gesiene in God se oor, dat die ene linkerkant en die ene regterplek, aan die regterkant van Jesus, 'n plek kan kry op sy troon, wanneer sy troon bestuig. Sy het natuurlik gedink, Jesus gaan 'n koning wees op aarde, 'n aardse koning. En toch, as jy later gaan kyk na die geskiedenis van Johannes en van Jakobus, was hulle gesiene mense in God se oë vir die regte redes, nie vir hierdie redes wat hulle nou so hemerig was of kwaad geraak het of mense wil vergeld het nie, maar vir die regte redes. So kan ons deurstap, Simon die Melaatse, Saggeus die hooftollenaar wat ook baie ryk was. Dink aan Saulus of alias Paulus wat die kerk vervolg het. Maria die prostituut. Die vrou by die put, die Samaritaanse vrou by die donker verlede, Nikodemus wat in die aand uitgeglip het na Jesus toe met vrae, 'n leermeester, maar wat toch hier in die aand uitgeglip het. Kom ons sê nou maar die geheime agent, nou, het so in die nag het hy gaan werk vir Jesus of by Jesus gaan kuier of gewys het hy eintlik belangstel in dit wat die Here leer. Naamlose, tallose, naamlose mense, die blinde man, die verlamde man, die melaatse, die kananitiese vrou, en dan nog die kinders, kinders wat jy gesien was, wat die mama so graag wil bring na Jesus toe, en dan sê die disciples, bly weg. Daar is so baie van hulle, as ons in die Bybel gaan kyk, dan sien ons, dat die Here baie mense aangesien het, arm en ryk, belangrik of onbelangrik, groot of klein,
maar wat hy iets spesiaals in hulle gesien het, iets belangriks in hulle gesien het, wat God in my en jou ook wil sien en raak sien, en soek in ons ook. En Matteus 5 vers 3 gee vir ons die antwoord hierop. Hy sê, daar staan geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoor die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoor die koninkryk van die hemel. Afhanklikheid aan God. As jy na die Griekse woord hier gaan kyk, die woordjie afhanklikheid, dan word hy eintlik vertaal met woorde die arme of bedelaar of behoeftige. Die wat behoeftig is, die wat arm is en dan word daar woord saam met hom gebruik, arm van gees. So sê die ou vertaling dan, geseend is die wat arm van gees is. Dis wat het beteken om afhankelijk van God te wees. En arm van gees, as jy dit so lees, dan denk jy amper, arm van gees, is dit nou iemand wat so bietjie geestelik versteerd is, 'n geestelike siekte het, of is dit iemand wat nie die Heilige Gees in hom het nie? Ja, dit kan laasgenoemde ook wees, dit kan verwys na iemand wat nie die Heilige Gees het nie, maar dit verwys hoofsaaklik na iemand wat 'n vurige verlange het om God te ken. Wat besef, dat sonder die Here, sonder God, is ek niks. En as jy gaan terugkyk na hierdie karakters van die Bybel, hierdie mense van die Bybel, van die Ou Testament tot die Nuwe Testament, dan sien jy in hierdie mense daai behoefte om God te ken. Om God te ken, ten spyte van hulle swakhede, ten spyte van hulle foute. Ons kan so vinnig foute uitwys, ons kan so vinnig klippe gooi. Ons kan so vinnig graag gesels ons oor die swakhede van hierdie mense, nie waar nie. Maar is mense wat die hart en die behoefte gehad het om te sê, ek het God nodig, ek is afhanklik van God, wat ek keer op keer selfs ook verklaar het, en gesê het, sonder die Here is ek niks. Selfs Petrus het het voor die tyd en selfs na die tyd, nadat hy Jesus, voordat hy Jesus verloon het, gesê, Here, waantoe sal ons gaan, hierdie brood, die woorde wat die lewe gee, en na sy verloning het hy ook vir die Here gesê, U ken my hart, U ken my, en ons sien in Handelinge hoe Petrus, en in die evangelie, in die briewe van Petrus, hoe hy getuienis van die Here geword het. Johannes en Jakobus het gesterf vir die Here. Hulle is, al twee van hulle is uiteindelik as martelaars dood, ook vir Jesus. Swaar gesterf vir die Here, vir sy, en terwille van sy getuienis, maar hulle het die behoefte gehad, om God te ken, en om te erken en te sê, ek is afhanklik van die Here, ek het die Here nodig. Op 18 februari 1546, om 3 voor middag sterf Martin Luther, die groot kerkvader ook, ons ken, julle ken vir Luther, maar gaan oplees die kinders, die jongere mense, wat nou sê, wie is Martin Luther, ons praat nie van Martin Luther King Jr. nie, maar Martin Luther, die groot kerkvader, gaan lees maar gerus op, oor sy geskiedenis, en hy sterf, iemand wat die Here geken het, wat 'n passie vir die Here gehad het, en as hy sterf, is die laaste aangetekende woorde van Martin Luther, net so voordat hy sterf, Wir sein Bettler, hoc ist werum, ons is bedelaars, dit is waar. So sê Luther, hy sê, ons is bedelaars, ons is afhanklikes van God, ons leef elke dag voor God in sy genade en sy afhanklikheid met ons hande oop voor die Here. Kyk na Saggeus byvoorbeeld, hy het in 'n boom ingeklim om vir Jesus te kan sien. Die Kanaanitiese vrou wat gesê het die krummeltjies is genoeg vir haar. Sy was so behoeftig dat sy gesê het, maar selfs die krummeltjies is genoeg. Maria wat gewaag het om tussen die mense deur te glip, daar aan die tafel van Simon die Melaatse, waar Jesus gekuier het, om sy voete te gaan salf. Nikodemus, wat ek nou gesê het, wat so behoefte gehad het, om in die koninkryk van God in te gaan, om te verseker dat hy deel is van die koninkryk van God, dat hy in die nacht uitgeglip het, in geheim, omdat hy seker op daai stadium nog bang was, hy word uitgevang deur sy Joodse collega's, want hy was deel van die raadslid, uitgeglip het om met Jesus te gaan gesels. Hande te gaan staan en gaan sê, Here, ek het U nodig, ek kom buig voor U, ek kom soek na U, ek smag na U, so is ons in der waarheid noodbehoeftig is van God en voor God. Ek het 'n stukkie raak gelees op die internet, ek dink hy sal daar op die skerm ook nou wees,
stukkie raak gelees wat sê, beide Nikodemus en die Samaritaanse vrou het een ding in gemeen gehad. Albei het God nodig gehad. Ek sê seker wie dit gesê nie, wanneer daar op die internet om raak gelees. En is dit nie so van my en jou ook nie. Ons het een ding in gemeen. Ons het God nodig. Ek het nou in die begin gesê, my hoed, die hoed hier so, wat ek hou, en die uitdrukking, of die idioom wat sê, met hoed in die hand, wat moes maar beteken, dat iemand gewoonlik so hoed in die hand by jou kom staan, en vra vir iets. Wat in nood na jou toe kom. En, eindelijk beteken, dat die persoon met die hoed in die hand by jou kom staan, en vir jou sê, of dink of aanneem, dat jy die ene is wat hom sal kan help. Jy is die regte persoon wat hom in sy nood sal kan ondersteun en kan bystaan. En so is ons ook. Ons kom met hoed in die hand na die Here toe, elke dag, elke oggend nie, dan gaan ons na die Here toe en ons sê vir die Here, ons het u nodig, ons is afhanklik van u, ons kan hierdie dag sonder u begin nie. En as jy vanavond in die bed gaan klim en sê, Here, baie dankie, dat u hierdie dag saam met my was, dat u voorsien in my behoefte en vir my sorg, en dat ek kan weet ook in die nagrus, sorg u vir my, en morgenoggend is ek weer reg om te ontvang uit die hand uit, verklaar ek opnuut my afhanklikheid, dag na nag, nag na dag, sê ons vir die Here, ons is afhanklik van u, en ons vertrou op u. Ons is gesiene, sou u kon gesê het, om het so saam te vat, gesiene noodbehoeftiges van God, gesiene noodbehoeftiges van God. Nou sit ek maar so en dink aan waar ek begin het met Stefan Joubert, wat dan by gemeentes omgaan, wat iemand is wat ook vir baie mense sekere gesiene persoon is, 'n belangrike persoon is, en toch ook in baie opsigte 'n nederige persoon is, wat graag ook afhanklik van God wil leef. Maar nou sit ek en dink, as so iemand by ons gemeente sal aankom, by ons gemeenskap heen, Hubertina sal aankom, dan is ek na die Bybel gaan kyk, en ek gaan kyk na hierdie teks, dan sal ek en jy as lidmate van die Here so iemand in die hand moet vat, en na elke lidmate moet vat, oud en jonk, groot en klein, ryk en arm, maak nie saak wie dit is nie, met 'n status of staatloos, ons sal na elke ene toe moet gaan, en moet sê, kom ek wys vir jou die gesiene mense van Hubertina. Maar weet julle wat nog, as ons die woord van die Here lees, en ons verstaan God se hart reg, en ons gaan kyk wat Jesus na die bergrede gaan doen het, na wie toe het hy gegaan, waar het hy mense gaan soek, die ouens soos Zaccheus en al die ander mense, die blinde man, die lam man en so meer, die ouens wat hy moet nie vat nie, moet nie raak nie, moet nie meer praat nie, dit was die mense gewees, die kindertjies, dan sal ek en jy ook so iemand hier in die hand moet uitlei, na buiten toe, na die strate toe, na waar ons rond beweeg in ons lewens, ons alledaagse lewens, en hulle moet wys na mense wat die Here raak sien. Mense wat nog die besef wat God hulle raak sien. Ek dink aan die Samaritaanse vrou wat by die put gesit het, op die regte plek, op die regte tyd. God het haar gaan soek. God het haar raak gesien, maar sy het nie besef nie. So moet ek en jy ook elke dag gaan, en vir mense gaan vertel, en vir mense gaan leer, dat God sien jou raak. God soek na jou, jy is vir hom gesien, en jy is vir hom belangrik. En soos Zaccheus, soos die verlore seun wat terugkom huis toe, en soos baie van die ander wat ons in die Bybel van lees, is al wat nodig is om net jou hand op te steek en te sê, Here, hier is ek. Ek wil graag afhanklik van u wees. Ek wil u ken, ek wil u met my lewe verander. Ek wil vir jou sê, as jy daar luister by die huis ook, en jy vir 'n vlietende oomblik, vir 'n week of twee, of dalk vir die afgelope maande, of wat, iewerste in jou gemoed en jou hart gedink het, God sien jou nie meer raak nie, jy is nie meer belangrik vir God nie, hoor die woord, verklaar dit uit jou hart uit vandag, en sê vir die Here, Here, ek het u nodig, ek is afhanklik van u, en ek weet, u sien my raak, u wil na my toe kom, en u wil kom voorsien, en u wil kom sorg, en dit is so wonderlik, dat ek en jy kan weet, ons is deel van hierdie mense, wat deur God raak gesien kan word. Ons is die gesiene mense van die koninkryk van God. Terwyl hulle so oomblik stil raak, wil ek vir jou vra met stil te raak. Ons gaan so kansie gee, ek sal so ietsie daar op die skermblad wys. En dan raak jy net daar by jou huis, saam as gesin, as familie of so, net stil.
verklaar op net jou afhanklikheid aan God. Sê dankie dat hy ons in genade raak sien. Jy weet, God is vry aan genade wat hy vir ons gee. Vrygewig aan genade, hy gee dit in oorvloed vir ons. Kom ons sê vir die Here dankie, dat hy ons raak sien. En dankie dat ons afhanklik kan leef van hom, en dankie vir sy genade, en dat ons ook anders sal raak sien, om ons ook. Kom ons gee so 'n oomblik kans vir dit. Wonderlik. Wonderlik om te weet dat die Here vir ons raak sien. Wonderlik om te weet dat ons gesiene kan wees en dat dit nie afhang van my agtergrond, my week is, my identiteit nie. Van nou af as ek die oomblik wat ek vir die Here ja sê, is my identiteit in Christus en dit maak vir my 'n gesiene mens, belangrike mens. En almal kan dit maar weet dat ek aan God behoort. Kom ons sluit af met die lied, Ek soek U o God, wat ons ook dan weer ons behoefte en daai smagting na God in ons harte en in ons lied ook so met lied verklaar ook teenoor die Here. Dan nou in vrede, mag God die Vader en die Here Jesus Christus en die Heilige Gees vir jou baie goed wees. Mag jy met dankbaarheid in jou hart jubel en juig, dat ook jy gesiene kan wees in God se Koninkryk.
Mag dit die boodskap wees wat jy elke dag ook uitdra en uitleef aan almal wat wil hoor en almal wat soekend is na die Here. Amen.